wil graag met jou gesels oor die eenheid van die NG Kerk. Ons eenheid is geleë in Jesus Christus, ons verlosser en Here, in ons verbondenheid aan Christus. Hy het ons versoen met God. Ons is diep, diep aan God verbonden gemaakt, gebind deur die bloed van Jesus Christus. Hy het sy gees uitgestort. Sy gees getuig in ons, oor Christus en oor die Vader. En saam hoor ons en onderskei ons, saam dien ons die Heer. Ons is diep aan mekaar verbonden. Ons verbondenheid is nie maar sommer net 'n oppervlakkige saak van ons stem saam oor 'n aantal goed. Ons is hier soos 'n politieke party, waar 'n klompie oortuigings is wat ons net met mekaar deel en dan is ons 'n eenheid. Ons is hier net een omdat ons oortuigings deel. Ons is een omdat ons geroep is deur God uit die wêreld uit. As sy uitverkoring is, as sy eie volk, hy het ons aan mekaar gebind. Diep is ons aan mekaar verbonden. En as ons dan praat oor eenheid, dan raak meningsverskille iets sekondêr. Dan raak meningsverskille 'n saak wat hanteer word binne die ruimte van ons verbondenheid aan mekaar. Daar is meningsverskille in die kerk. Maar die kerk was van die begin af 'n instelling vol diversiteit. Mag ek jou herinner aan die ontstaan van die kerk in Handelinge 2, toe die Heilige Gees uitgestort is. Wie daai groep was, wat daar teenwoordig was, uit soveel volke, soveel tale, kretensers, mense uit Kappadosie uit, mense uit Frigie uit, uit Pamfilie uit, tot Arabiere. Gaan lees, luister weer na die lysie, tot Arabiere in daai vertrek die aansaam. En dan lees ons verder hoe Petrus daar oor praat. Hoe Petrus opstaan en verduidelik wat daar gebeur het met die uitstorting van die gees. En dan sê hy, die jong mense sal gesigte sien nie, en die bejaarde sal drome droom, oud en jong, mans en vroue noem Petrus in sy toespraak. In die einde van die hoofstuk sien ons hoe arm en ryk in een kerk, in een gemeente thuis kom. Die grootste mate van diversiteit wat 'n mens vir jouself kan indink, van die geboorte van die kerk af. Nou kan jy mos nou dink hoeveel meningsverskil daar was. In Handelinge 15 lees ons oor die verskille wat daar was oor die besnydenis, hoe hulle dit uiteindelik hanteer het, hoe hulle tog weer aan die wet vashou oor die offervleis. Later dit ook hanteer en sê, wel, ons het verskillende standpunte oor die offervleis, en dit was 'n groot kwessie. Mense het net eenvoudig gesê, ek sal nooit aan vleis vat wat vir die afgode geoffer is, en dit een. Ander het gesê, nee, ons is vrygemaak. Dit was 'n groot, groot kwessie. Uiteindelik lei Paulus hulle om te sê, maak ruimte vir mekaar, moet net nie mekaar se geloof later in gedrang bring. Daar is ruimte binne die kerk vir 'n verskeidenheid van standpunte. En dis precies waar die NG Kerk tans is, in ons gesprek oor selfde geslagverhoudings. Dis 'n moeilike gesprek, dis 'n lang gesprek. En ons het nou by die punt gekom as algemene synode, waar ons gesê het, wel, ons sien dat ons wesentlik hieroor verskil, en almal gebruik die Bybel. Gebruik die Bybel as die bron van verstaan, en die verskille bly steeds daar. Ons gebruik ook die Bybel verskillend. Maar dit is ook nie iets niets nie. Dit was ook van die begin af so dat die Bybel, die bronne, verskillend gebruik is. Van die vroegste tye in die kerk af. Toch bly ons van wie ons diep verbondenheid deur Christus aan mekaar verbonde. Die gereformeerde theologie het 'n spektrum eintlik van standpunte en daai hele spektrum is ook in die NG Kerk verteenwoordig in verskillende mense en gemeentes wat beklemtonings het van verskillende aard. En is nodig dat ons mekaar styf vashou, want ons leer by mekaar. Ons informeer mekaar.
Wanneer die een perspectief verloren gaan, vul die andere dit aan. En so loop ons saam die pad, altijd weer luisterend en onderscheidend om vast te stellen wat God se wil vir sy kerk is. Die enige kerk is ernstig oor die huwelik. Al die pad, al die besluiten wat ons geneem het, sê ons, die huwelik tussen een man en een vrouw is van absolute belang. Voor heteroseksuele mensen is dit voor die enige kerk die enigste optie waarbinnen ons volle seksualiteit kan uitleef. En ons word daarover veroordeel. Baie sê ons is te conservatief. En ek gaan veel die voorbeelde noem. Ons trou, en ek praat baie met my collega's daaroor, ons trou baie mense wat vir ons vertel dat hulle saamwoon. En dan voltrek ons die huwelik. Terwyl die enige kerk eintlik 'n sterk standpunt daarteen het. Vriende, ons maak voorsiening vir diversiteit binnen die kerk, maar ons het sterk standpunte oor sake. En die huwelik is een daarvan. Die huwelik en die gesin, die familie, is die bousteene van ons samelewing. Ons verstaan dat die Bybel en die lewe, die navolging van Jesus, ook ander moontlikhede ontsluit. En daar is die werklikheid van mense van dieselfde geslag wat in verhouding tree met mekaar, kinders van God, gedooptes, ons mense, nie vreemde mense nie, ons eie kinders, ons eie mense, wat voordat hulle kon kies of vra, reeds deur God die belofte ontvang het, dat hulle aan hom behoort. Ons wil nooit weer een kerk wees, wat mense sommer net by verstek uitsluit. Ons was daar. Ons was daar. Ons was een kerk wat by verstek gesê het, as jy wit is, as jy in, as jy swart is, kan jy ongelukkig nie deel wees van hierdie geloofsgemeenskap. En ons het later besef, dis nie Bybels nie, ons kan nie so dink oor een kerk en een gemeente nie. Ons wil nooit weer by verstek mense uitsluit. Vir my is die wonder daarvan, dat soos een mens deur die kerk beweeg, jy die hele tyd hoor, die verhale van gemeentes, hoe hulle mense in dieselfde geslagverhoudings binnen gemeentes akkommodeer. Dit was nog altyd die prerogatief van gemeentes, om daaroor te besluit. Hoe hulle mense hanteer en wie hulle in hulle ambte kies. Is dit nodig, kan jy vir die gemeente besluit wie sy diakens moet wees nie, wie sy ouderlinge moet wees nie, wie sy predikante moet wees nie. Al besluit wat algemeen is in nodig neem, is om mense te legitimeer, dat hulle aan die opleidingsvereistes voldoen, dat hulle aan die geestelike vereistes voldoen, om te mag predikante wees. Maar gemeente is nog altyd self besluit of hulle mans of vrouwens oud of jong beroep as leraars van die gemeente. En dit is steeds so. Dis nie die algemene sinode wat gemeentes die reg gee om hierdie besluite te neem nie. In die gereformeerde kerk werk dit nie so nie. Die gemeente het die reg om self te besluit. En die gemeente is dit steeds daar reg en ons het in die 2019 besluit, het ons maar net erkenning gegee daaraan en gesê, as julle dan besluit oor wie deel is van julle ambte, neem mense se oortuigings, hulle geloof en in ag, ongeag hulle ras of hulle geslag of hulle seksualiteit ensovoorts. Dis 'n voorstel, dis nie 'n wet nie, dis nie 'n reël nie, dis soos beleid. Julle, ons beveel dit by julle aan. Dan het ons gesê, kan gemeentes dit hanteer soos wat hulle dit goed dink, soos wat dit nog altyd was? Nou sien ons dat gemeentes is wat steeds glo nee, mense met 'n bepaalde seksuele oriëntasie, wat byvoorbeeld homoseksueel is, ons wil nie, ons akkommodeer hulle in ons gemeente, maar ons sal nooit hulle selfe geslagverhouding ondersteun of kondoneer. Ander gemeentes dink anders daaroor, sê nee, ons is 'n insluitende gemeente en dit sluit mense met hulle volle seksualiteit in. En in navolging van Jesus wil ons daarvoor ruimte maak. Daar's twee ruimtes met ander woorde. En al twee is in terme van ons 2019 besluit bona fide.
Ons het nie gesê die een is beter as die ander. Ons het nie gesê in die 2019 besluit dat alle gemeentes eintlik maar dieselfde geslagverhouding ding moet goedkeur. Dit is nie gesê nie. Inteendeel, ons het eintlik onsself daartoe verbind om beide ruimtes te beskerm. Sodat as daar gemeentes is wat 'n ernstige vraagteken het oor selfde geslagverhoudings, ons daai gemeente sal beskerm dat hulle inderdaad so mag dink. En dat gemeentes wat wil ruimte maak daarvoor, dat ons hulle sal beskerm om so daaroor te mag dink. Daar's twee ruimtes. Dis niks niets in die kerk nie. En nou is ons 'n gesprek met mekaar. Maar vriende, laat ek eers gou dan net daaroor laaste opmerkings maak. En die eerste ding net eers sê, in hierdie tyd in ons land en in ons geskiedenis is dit nou belangrik dat ons fokus plaas op die eerste prioriteit. En die eerste prioriteit nou is dat ons mekaar versorg, dra en vashou. Die wêreld gaan deur 'n krisis wat hy nog nooit op hierdie skaal beleef het. En nou is die tyd dat ons as kerk ons onverdeelde aandag gee aan die troos, versorging, die dra van mekaar en van ander. Ons kan nie nou bekostig om met sydelingse stryde besig te wees en ons oog hier van die bal af te haal. Dis die eerste opmerking. Die tweede opmerking wat ek graag wil maak, is dat daar ruimte sal wees in die toekoms om verder te praat. Ons gaan weer synodes hou, ons gaan weer aanbevelings hê, daar gaan weer grafamina wees, dit sal hanteer word in terme van die kerkorde. Die gesprek gaan voort, soos 'n gereformeerde kerk is. Die gesprek gaan altyd voort. Dis die tweede opmerking. Die derde opmerking wat ek wil maak, gaan oor die praktyk van waar ons tans is. Die dagbestuur van die Algemene Synode se Moderamen het 'n gesprek gehad met die Moraletta Kairos netwerk. 'n Goeie gesprek. Natuurlik was die gesprek ook ongemaklik. Natuurlik is daar ook goed gesê wat maar spanningsvol is. Ons het gepraat met mekaar as gelowiges en ons het vir mekaar gesê wat die kwessies is wat pla. Ons gaan nou verder daaroor dink as dagbestuur met die Moderamen daaroor praat en probeer 'n proses ontwikkel. Ons steek ons hande uit na mekaar en sê kom ons vat hierdie hande. En ons loop die pad saam. Ons dink saam en ons soek saam na oplossings. Ek het in die afgelope weke het ek met 'n klompie van die leiers individueel gesprekke gehad van die Kairos netwerk. Dit is goeie vriende, broers, medegelowiges. Mense wat ek met absolute trots my broers in Christus noem. Nie een van hulle wil die kerk skeer nie. Nie een van hulle te behoefte om die kerk te verlaat nie. En ongeag wat u in ander plekke verneem, of het nou in die koerant is of waar ook al, laat ek die werklikheid op die tafel sit. Dis mense wat saam met ons na oplossings wil soek. En sonder om die besluite van die algemene synode te kompromitteer, want dit kan ons nie doen nie, wil ons saam vorentoe gaan. En daarom wil ek vra, laat ons eers al saam bid, dat ons eerder in plaas daarvan om karikature te maak van mekaar, die diversiteit sal verstaan en respekteer. My oproep is dat ons sal hande vat en saam soek na paaie om te loop, waaraan ons die volle spektrum van ons diversiteit oor hierdie kwessie kan handhaaf. Omdat ons diep aan mekaar verbonde is in Jesus Christus. Dit is nou 'n tyd vir saam dink en vir saam bid. Dit is nou die tyd vir hande vat in Christus. Dit is nou die tyd vir saam werk, skouer aan die wiel sit. Dit is nou die tyd vir saam getroos word deur die trooster wat God vir ons gegee het. Mag dit dan so wees dat ons
aan die einde van 2021 en later sal terugkyk op hierdie jaar en sal sê, dit was een jaar waarin ons die genade van Christus ook in die eenheid van die kerk intens beleef het. Dit was een tyd waarin ons die diensbaarheid, die roeping van die kerk, sy eie roepingsbesef goed verstaan. Juist in hierdie jaar, wat ons daar nie so baie in ons gebouw kan kom, maar die kerk is meer as samenkomse gebouw. Ons is een beweging, Godse beweging in die wereld. Dit was die jaar waarin God die NG Kerk op een besondere wijze benut het in sy beweging in sy wereld. Kom ons bid saam daarvoor, kom ons werk saam daarvoor.